Dase hartlike goeiedag. Weereens hier van my kant af, Stanley in die woord. En ek wil vandag met u hysou 'n bietjie iets deel en met u iets begin praat en bespreek rondom die Joodse gebruike en gewoontes binne in die Christelike kerk. En die laaste tyd het ek weer baie navraag gekry oor sekere dinge en na sekere dinge wat ek wil uitklaar en bespreek aan die hand van die woord van die Here. Nou, ehm um, net om met die gesprek mee te begin, wil ek ook sê dat ehm um, die hele joodse gedagtes en die gewoontes wat in ons Christelike kerk is want baie mense is in 'n verwarring moet ek sekere gebruike onderhou of nie dit sluit nou natuurlik die die uh, groot onderwerp van die Sabbat ehm uh, wanneer moet ons dit hou en hoe moet ons dit hou en daai tipe van ding Um, en hoe geldig is die sabbat soos wat dit in die Ou Testament opgeteken is en natuurlik kyk ons ook na feesdae Joodse feesdae natuurlik die looftefees is die grootste en dan kyk ons ook na so 'n voorbeeld soos die gebedsmantel of die talit of die prayer shawl soos wat dit uh, in partykringe bekend staan en dan natuurlik ook 'n groot saak is en dis 'n geweldige groot saak is hoe moet ek God uitspreek hoe moet ek God aanspreek Um, en ook die groot ding is Jesus Christus soos wat ons hom geleer ken het as die Here Jesus daar's baie beweringe wat sê dat Jesus is een eind, beteken eintlik heel Zeus is eintlik 'n afgode naam wat die Grieke aan Jesus gegee het soos eintlik 'n valse Jesus ons met as ons na Jesus verwys met ons praat van Yeshua en die meester praat van Hash-Yeshua Nou in hierdie gesprekke, ek wil so 'n paar opnames maak om sekere dinge duidelik aan u te maak. Nou hierdie hierdie gedagte kom vanuit die beweging van die Hebrew roots. Uit al hierdie gewoontes nou vir die meeste wat deel het aan hierdie dinge en wat al hierdie Joodse gebruike nagevors het of al beoefen en daai tipe van ding Verstaan nie enige iets of het seker nog nooit met die begrip van die Hebrew roots of die Hebreëse wortel tipe beweging te doen gehad nie, maar al hierdie gedagtes kom van uit daardie beweging. Nou, hulle wat hulle self um radikaal oor, oorgê aan die hele Joodse gedrag, dis van so 'n aard dat baie mense al Joodse klere aantrek, man sit al die Joodse fassie op in die kipa en hoed en klere drag en al hy tipe van goeder. So dit is mense wat baie radikaal gaan en hulle verstaan die begrip van die Hebreë roots of die Joodse wortels. Halleluja. Maar die deersnit Christen verstaan hierdie woord nie. Hy het seker nog nooit al daarmee te doen gehad nie. Maar ehm um, al hierdie denkpatrone van die Joodse gewoontes wat nou geimplementeer word in Christelike kerke nou Fallek het ook op die stadium sê nie almal wat in die Hebrew Roots beweging is wat nou radikaal is glo presies dieselfde dan alles nie Daar is ook geweldige verskille al is al veral is dit kom by die uitspreek van God se naam. Wat is God se naam nou eintlik in die Ou Testament en wat is God se naam nie nie die uitspreek daarvan, die spelling daarvan. Party sê Jehova, ander sê Yahweh, ander sê YHWH en uh, daar is daar's 'n legio van uitsprake en spellings rondom God se naam. Nou praat ek van 'n Genesis is 3 uh, um, en Eksodus 3 altans wat die Here vir Moses sy naam bekend gemaak het nou alles stam vanuit daardie begrip het wat die Here vir Moses gesê het dit is my naam dit is my gedenknaam nou as dit kom by jesus christus ook nou vind ons ook daar 'n geweldige groot verdeeldheid party sê wat nou streng is in die hebrew roots dat yeshua of soos wat hulle dit noem jesus wat ons nou ken um is maar net 'n profeet gewees en hy was nie werklik die seun van god wat gesterf en opgestaan het nie ander sê nee dit is so so selfs onder dit onder die hebrew roots beweging is daar verdeeldheid Nou as dit kom by sekere Joodse gebruike en gewoontes in die Christelike kerk, is daar party mense wat sekere dinge doen en toepas en ander doen en toepas dit nie. As dit nou kom by met die uitspreek van Jesus se naam, die gedagte van die Sabbat of die feeste, die talite, die uitspreek van God se name, al daai tipe van ding. So party kerke vereenselwig hulle met sekere denkerigtinge en ander vereenselwig hulle weer met ander denkerigting. So as dit kom by die Joodse gebruike en gewoontes, is daar nie 100% ooreenstemming nie daar sou hier en daar dinge wat oorvleuel Nou ek wil met u begin praat oor hierdie gedagtes soos wat ek vir u gesê het. Aangesien ek geweldig baie navraag al gekry het oor hierdie saak, ek het al op my YouTube kanaal al baie gepraat oor die wettiese gebruike. Ek het 'n spesifieke boodskap uitgebring. Wat beteken die vervulling van die wet wat die Here Jesus vir ons uh, dit duidelik gestel het? Hy het nie gekom om die wet en die profete te ontbind nie. En ons moet onthou daai praat van wet en profete, so hy praat nie net van wet nie en ons Kop staan altyd stil by wet. So waarom sê die woord, waarom het Jesus gesê wet en profete? Dit is baie belangrik om albei te sien want as jy nie albei gaan sien nie, gaan jy nie verstaan wat die skrif verder beteken nie. Wat hy sê, ek het nie gekom om die wet en die profete te ontbind nie, maar om te vervul. Nou ons staan so stil op wat en die wet ontbind is ons sien nie is die profete nie en ons vergeet wat die vervulling beteken nou in plaas om bietjie na 'n navorsing en ondersoek te doen wat is die vervulling van die wet dan sal daai skrif verstaanbaar raak as jy lees wet en profete Ja, nou, gaan oor hierdie dinge praat soos ek sê ek het al boodskappe daaroor gedoen en uh, maar ek is seker in die hand van uh, die oogpunt waar ons dit nou uit gaan bespreek en gaan verwoord en gaan kyk na na aanleiding en uh, na die gedagte van die Hebrew Roots beweging ensvoorts sal daar sekerre dinge nog vir ons verder duidelik word. So ek sê ek gaan praat oor die uh, uitspreek van God se naam, wie is hy nou eintlik want daar's ook 'n geweldige twispunt As dit kom by eh uh, Matteus 28 vers 19 waar die Here Jesus gesê het, "Gaan doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees." Nou die argument is, wat is nou die naam? Nou die meeste mense in die Christelike kerk eh uh, hulle, hulle hulle beskryf hulle self as die drie eenheidsbeweeg of die drie eenheidsleerstelling, die Trinity leerstelling sê hulle doop in die naam van die Vader die seun en die heilige gees dan as hulle van die eenheidsleerstelling of dit is ook sy bynaam die Jesus only leerstelling. Hulle sê hulle doop net in die naam van Jesus as gevolg van sekere gewoontes wat die disippels gehad het wat opgeteken is in die boek van Handelinge wat hulle sê met in die naam van Jesus of die Here Jesus gedoop word. Selfs daar is 'n verskil hoe hulle dit verwoord. Nou ehm um, hulle beweeg redes wat is nou eintlik die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees want die Here sê nie in die name van die Vader, die Seun en die Heilige Gees nie maar die naam. So ek ek ek, ek gaan oor hierdie dinge praat nou. Ek het ook op my YouTube kanaal het ek al 8 dele van so 20 minute as ek dit reg het, 25 minute oor die godheid. Nou in daardie reeks, in daardie gedeeltes het ek oor baie verwarrende aspekte gepraat. Sekere skrifte wat uit konteks en uit verbandheid gehaal word om sekere gedagtes en leerstellings deur te dryf. Nou ek het daarso baie, ek het byvoorbeeld gepraat oor Johannes 1 vers 1. Waarom sê die woord dat Jesus was God en hy was by God, maar tog sê hy vir ons dat hy het vlees geword en daai tipe van ding. So ek het gepraat daaroor oor Johannes 1 vers 1 en die woord was God en hy was by God gewees en hy het af aarde toe gekom. Ek het daarop gepraat. Ek het byvoorbeeld gepraat oor 1 Johannes 5 vers 20 wat die woord van die Here praat van wie is hierdie almagtige God, die almagtige Vader. Ek het oor heel wat dinge daar gepraat. So as jy toegang het tot YouTube, asseblief gaan kyk dit en kry so fondasie rondom dinge wat ek gesê het en ook die feit dat die woord van die Here sê Jesus uh, word in in uh, Jesaja 9 vers 5 waar hy sê en Jesus gaan ook ewige Vader genoem word. Waarom word na Jesus verwys as ewige Vader? Nou, daai is skrifte wat baie verwarrend is. Nou, ek het nie spesifiek gekonsentreer want hy sê ook in Jesaja 9 vers 5 hoe die hoe hy wat gaan kom, dit is Jesus Christus wat gaan kom, gaan ook God genoem word. Ek het nog nie spesifiek en detail daaroor gedeel nie, maar ek wil 'n sekere um fondasie lê in hierdie reek boodskappe sodat ek ookie kan verstaan dat ons kan verstaan aan die hand van die skrif. Waarom sê die woord van die Here Jesus word ook God genoem? So in dit is nou volgens die profetiese uitspraak in Jesaja 9 vers 5. Ons gaan daarby uitkom. Maar voor ek daarby gaan uitkom en voor ek hierdie hele gesprek ten volle aan die gang sit, wil ek u uh, aandag vestig op 'n paar logiese dinge wat u in die Bybel kan lees want Maak nie saak wat ek vir u leer nie en wat ek aan u oordra nie. Ek poog om 100% al ons antwoorde uit die Bybel uit te kry met so min as moontlik buite Bybelse bronne. En wanneer ek buite Bybelse bronne nader, dan moet dit die woord bevestig en verduidelik in konteks. Want daar is baie keer as ons kyk na die profetiese woorde, ek wil dit net noem op die stadium vir alles as ons kyk in die profetiese woord in Daniël ook rondom eintydsake, as ons kyk ek het nou onlangs die hele 'n boodskap gedoen van die ehm um, die geaardheid of die karakter en die val van Satan wat ek in Jesaja 14 vir u gelees het en in Jesegiel 28 wat die Here praat met 'n spesifieke koning, die een was Babylon en die ander was die koning van Tyrus, wat die Here spesifieke dinge met hulle gepraat het en hoe hulle geskik kundig wel tot 'n val gekom het. Die koninkryk van Babylon en die koninkryk van Tyrus. Nou, ek het vir u gewys die finale profetiese woord oor Tyrus het eers oor 1200 jaar na Christus in vervulling gekom toe die moslems die die Islam geloof die die eiland Tyrus totaal to en al vernietig het. So daar is geskied kundige vervullinge van Ou Testamentiese profesieë en as ons dit nie in ag neem nie, dit is wanneer profesieë en veral eintydse dinge, dinge waar ons nou lewe en ook in die from Daniel. Dit is waarom dit baie keer vir ons verwarrend raak en dan kom ons tot die vreemdste gedagtes en idees rondom eintydse sake, rondom wat geskryf is wat ek het vir u gewys ook met die koning van Tyrus en die koninkryk van Babilon. Dit wat die Here gedoen het, hy het spesifiek gepraat met die fisiese koning wat op die troon gesit het op die oomblik wat die uh, profetiese woorde in vervulling gekom het, maar net soos met Petrus in een oomblik het Petrus vir Jesus geprofeteer, hy's die seun van God en die volgende komlek het Jesus vir Petrus tegestaan toe Jesus gesê het hy gaan gekruisig word. Toe die Here Jesus met Petrus gepraat, maar hy het met die duiwel, hy het die duiwel agter Petrus bestraf. So hy het fisies in die vlees het hy na Petrus gekry, maar hy die Satan wat Petrus geïnspireer het, uitgelig en aan die lig gebring. Nou net so baie keer vind ons hierdie dinge in die Ou Testamentiese profetiese boeke. Daar het 'n fisiese val, 'n letterlike val van die koninkryk van Tyrus gebeur, maar tog lees ons daar hoe hoe God ook Satan aanspreek wat hierdie koning geïnspireer het en die karakter van Satan agter hierdie koning geopenbaar het sodat u en ek vandag kan leer dis die koninkryk van Satan maar ons moet ook aanvaar dat daardie profetiese woorde letterlik die val van Tyrus letterlik in vervulling gekom het nou wanneer ons baie keer nie Hierdie dinge verstaan nie. Wanneer ons baie keer hierdie dinge ignoreer, dit is wanneer die Bybel vir ons begin vreemd raak. Dit is wanneer soos hierdie Joodse gewoonte saak, die Hebreëroot saak, geweldig sterk in ons lewe kom en ek kan vir julle sê, ons dink baie keer ons ken die woord. Ons dink baie keer net om die Bybel oppervlakkig te lees, ons gaan nie heen en weer geslinger word nie, want die woord van die Here sê hy wat onvolwasse is in die evangelie word heen en weer geslinger deur alle winde van leringe. Nou die sterkste wind van leering kom uit die oorsprong van die Hebreë roots. Jy weet se gewoonte is deesdaan ons Christelike kerk en as jy selfs kyk na die voorspoets evangelie, die prosperity evangelie, het ook 'n geweldige sterk Hebreë roots uh, grondslag en ek gaan dit vir u wys. Alhoewel die meeste van hulle wat in die voorspoetsbediening het niks met die Joodse gebruike, die Sabbat en daai dinge te doen wil hê nie, is daar tog aspekte wat hulle ingewortel is wat op 'n stadium hierdie Hebreë roots of die Joodse gewoontes na vore laat kom. Dis 'n sekere denkpatroon wat die mens afvallig maak van die erns van God se woord en in die evangelie. Nou ja, op hierdie gedagte, ek wil nou net hierdie program gebruik het is bietjie as 'n inleiding. Nou in my volgende gesprek wil ek 'n bietjie met u praat soos wat ek sê. Hé gaan sekere logiese dinge aan die voorhou. Ons gaan bietjie kyk na die geskiedenis, dit wat in die Bybel geskryf staan rondom die Joodse volk, rondom Israel, want ons het baie keer 'n geweldige fantasie rondom Israel en die Jode veral van af die Ou Testament en ek wil sekere dinge aan die opklaar sekere dinge aan die voorhou wat jy werklik waar in die eie Bybel kan gaan lees en gaan verstaan. As jy die hele konteks verstaan, jy verstaan baie dinge, uitsprake wat Jesus gemaak het, dan gaan jy baie dinge ook baie jy duidelik verstaan en u gaan met 'n gerusde hart baie dinge kan doen. So in hierdie program wil ek net eers op hierdie punt eindig en mag u baie ryklik geseend wees in hierdie dag wat voorlê. Amen.